Hallo maatjies. In vandag se luisteraktiwiteit gaan ons kyk of julle die eerste klank in elke woordjie kan hoor. Vandag se woordjies is almal plaaswoordjies. Sê die woordjies hardop. Dit sal vir julle help om die eerste klank in elke woord te hoor. Kom ons begin. Vark. Wat is die eerste klank wat jy in die woordjie vark hoor? Vir vark. Koei. Watter klank hoor jy eerste? Koei begin met 'n k. K vir koei. Perd. Wat is die eerste klank wat jy in die woordjie perd hoor? P. P vir perd. Skaap. Met watter klank begin skaap? Vir skaap. Bok. Wat is die eerste klank wat jy hoor? B. B vir bok. Diere. Met watter klank begin die woord diere? D. D vir diere. Trekker. Watter klank hoor jy eerste? T. T vir trekker. Windpomp. Met watter klank begin die woord windpomp? W. W vir windpomp. Hond. Watter klank hoor jy eerste in die woord hond? H. H vir hond. Muis. Met watter klank begin die woordjie muis? M. M vir muis. Mooi so, maatjies. Kan julle nou aan enige ander plaaswoordjies dink?